My kusreis het 'n week van tevore in Alexanderbaai begin. Hierdie week ry ek van Kaapstad na Kaap Agulhas en vandaar eers met die tuinroete en dan die sonskyn kusroete deur die Oos-Kaap tot by Kuimond op die voorstoep van die Willekus. Nuwe plekke het langs die pad gewag, soos Duiwenoksriviermond, waar ek nog nooit van tevore was nie. Hier was dit stil, 'n paar mense wat hengel en toegesluite vakansiehuise by Puntjie, wat wag vir die skoolklok om te lui. Stilbaai was, anders as tydens Desember maande wanneer dit een van die Suid-Kaap se gewildste bestemmings is, ewe stil, maar mooi toe ek laatmiddag op die strand gaan stap het. Verder oos naby Vleesbaai het ek by die Fransmanshoek Bavaria gestop vir koffie. Die visserman het kom kyk hoe lyk die water, maar is toe weer voort sonder om sy stok van die dak af te haal. Net in die Oos-Kaap lê Stormsriviermond, waar ek 'n paar uur spandeer het. Die restaurant by die mond self maak goeie breakfast. Ek was in so goeie by, ek het vir 'n oomblik amper 'n bord vol oesters bestel. Die pad Oesterbaai toe is inderdaad oes, maar jou beloning is groot. 'n Strand wat vra om gestap te word, al het storms vroeër in 2011 die riviermonding hier erg verspoel. In Port Elizabeth by Somerstrand was die golwe groot en het die surfers amper tou gestaan om die branders te ry. Aan die rand van die baai by Swartkopsrivier het ek met Derek Lottering en Hans van Logrenberg gesels, terwyl hulle sit en visvang het. Hulle het nie veel gevang nie, klein visies. So are these just called sand prawns, or what are they called? Normal mud prawn. Mud prawns. Yeah. Ek sien die Oos-Kaap se sonskynkus by Kleinemonde. Ek was nog nooit hier nie en dis amazing, kyk die strand. Net oos van Oos-London lê Goonooby. Dit was stemdag toe ek hier gestop het en 'n vakansiegees het geheers. Daar was kinders in die vlakwater, families op die strand en Nikki Hare en haar golden retriever het rondtes geswem in die geteipoel.